Welkom by NG Graafrenet se aanlyn erediens. Dit is natuurlik 9 Augustus 2020 en ook Nasionale Vrouedag. Ons is in week 21, dag 136 van die Nasionale Inperking. Die tema: Wrokke maak wrakke. Ons dink ook vandag in besonder aan persone wat in hierdie tyd positief getoets is vir COVID-19. Ons dink aan hulle wat in kommer leef weens die verlies aan inkomste, die verlies aan gesondheid of die verlies aan verhoudings. En dan vra ek vir jou ook in hierdie oomblikke om saam met my te bid, juis vir mense wat deur hierdie sake geraak word. Kom ons gee so 'n oomblik en ons dink ook aan hulle. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding van elkeen wat glo. Amen. Genade en vrede vir jou van God die Vader en ons Here Jesus Christus. Ons loflied is 'n pragtige lied in die ou groen jeugsangbundel Vind vreugde in die Here. Sing saam en vind ook jou vreugde vandag opnuut in hom. Vind vreugde in die Here, hy laat jou nooit alleen. Vertrou op hom en alles, hy skenk oorvloed seën. Augustus is vroue maand en vandag is Nasionale Vrouedag. Ons steek 'n gebedskers aan en ons dink in besonder aan ons vroue. Ons loof die Here vir vroue in ons kerk, vir vroue in ons land en vir vroue in ons lewens. En ons dank die Here vir die bydrae wat hulle lewer. Ons bid ook vir vroue. Ons bid dat hulle regmatige plek sal vind in hierdie wêreld en samelewing, en ons bid ook teen die geweld wat teen vroue gepleeg word. Van die begin af was vroue instrumenteel in die Nuwe Testament. Hulle het as rolmodelle opgetree, geloofsvorming toegepas. Hulle het ook in die samekoms van gemeentes deelgeneem, gebid en geprofeteer. Hulle het leiersrolle in die gemeentes ingeneem. Hulle het die apostels vergesel op ambtsreise en natuurlik het hulle ook die ambt van die diaken bekleë. Daar was sterk vroue rondom Jesus en in sy disipelgroep. Vroue wat ook uit hulle eie middele vir Jesus en die 12 apostels gesorg het. Ons leer van sterk vroue leiersfigure in die Nuwe Testament. Lydia, 'n besigheidsvrou wat ook 'n huiskerk gelei het, Dorkas wat barmhartigheid beoefen het en vir armes gesorg het, Agabus se 4 ongetroude dogters wat die gawe besit het om te profeteer en hoogs gerespekteerde leiers was. Daar was die diaken Phoebe, 'n medewerker van Paulus, ook Priscilla. Daar was Maria wat in provinsie Asië 'n groot ondersteuningsrol vervul het. Daar was Tryfena en Tryfosa, ywerige werkers saam met Paulus, Persis vir wie hy groot waardering gehad het. Rufus se moeder word spesiaal vermeld en Olympas word ook deur hom uitgesonder. Junia,
was ook een hoogst aangeskrewe vrou by die apostels. Dan hoor ons van Chloe, wat een geestelike leier onder die gelowiges was, en Nympha, wat ook een huiskerk bedryf het. Euodia en Syntyche was leiers, wat Paulus op een stadium moest vermaan rondom eensgesindheid. En dan weet ons ook van Timoteus, wat deur sy ouma Louise en sy ma Eunice die christelike opvoeding ontvang het, wat uiteindelik vir hom die geroepene gemaak het wat hy was. Jurgen Moltmann beaam hoe belangrik vroue in die Nuwe Testament was. Hy sê, sonder vroue sou ons geen kennis van die opstanding van Christus gehad het. COVID-19 en die BLM-beweging Black Lives Matter het opnieuw die wanbalans en die onvrede in ons samenleving blootgelê. Die VN-se secretaris-generaal Antonio Guterres het dit terecht so opgesom. This pandemic has been likened to an X-ray, revealing fractures in the fragile skeleton of the societies we have built. It is exposing fallacies and falsehoods everywhere. COVID-19 en die BLM-beweging het ook die herniede spanning en konflik wat maar altyd so onder die oppervlak lê, na vore gebring. En oor en weer word daar opnuut ook in ons tyd beskuldigings gemaak. Beskuldigings teen apartheid of kolonialisme of selfs teen die ANC-regering. Maar agter hierdie spanning en hierdie konflik en hierdie beskuldiging sit daar iets dieper. Pyn, diep, diep, diep seer. En hierdie pyn manifesteer uiteindelik in hierdie konflik, hierdie opstandigheid, hierdie opstand, hierdie haat en hierdie wraak. Ons tema vandag: wrokke maak wrakke. Die HAT beskryf 'n wrok as 'n stille, opgekropte ou haat. Met ander woorde, iets wat nog nie gaan lê het nie, wat baie maklik weer na die oppervlakte toe terugkom. 'N wrok is haat in aksie. Dit is straf en vergelding. 'N goeie definisie van 'n wrok is 'n interne besluit om kwaad en bitter te wees. Dis met ander woorde 'n keuse, 'n wilsbesluit om so te reageer en so te leef. Die dilemma is egter, dit bly nie vir altyd intern nie. Dit raak mettertyd ekstern. Dit lei uiteindelik na meer as net iets waarmee ek binne in myself worstel. Dit lei uiteindelik tot sleg praat, tot die verbreek van verhoudinge. Wrokke maak nie net wrakke nie. Wrokke word stokke. Die wrok begin dikwels privaat, maar dit raak uiteindelik openbaar. Dit is soos 'n domino-effek. Dit neem toe in intensiteit. Dit begin klein, maar gou-gou word dit groot. 'N mens kan dit met 'n rugsak en klippe baie goed illustreer. Iemand doen iets aan my. Kom ons sê, iemand sê iets beledigend teenoor my. Dit begin onmiddellik 'n interne stryd hier binne in my. Die oortreding van hierdie persoon, dit wat hy gesê het, maal oor en oor in my gedagtes. Die storie speel weer en weer af. Ek vertel dit vir myself oor en oor en ek skep allerlei scenario's rondom hoe dit uitgespeel het. Maar dan begin ek natuurlik om sekere dinge te dra, sekere emosies en gevoelens hier binne in my. Ek dra die woede, want ek is kwaad oor dit wat gebeur het.
Dit is soos 'n klip wat in my rugsak ingaan. Maar ek dra ook natuurlik die bitterheid, want agter hierdie woede sit daar iets meer. Ek dra die seer wat agter dit sit, wat onderliggend aan die woede is. Daar die pyn dat iemand my so seer gemaak het. Dis 'n klip wat in my rugsak gaan. Maar agter die seer is daar ook iets nog dieper, nog meer onderliggend. En dit is die vernedering. Iemand het my so verneder deur dit aan my te doen. Dit is 'n klip wat in my rugsak ingaan. En dan begin hierdie gedagtes maal en my wraakgedagtes begin na vore kom. Ek kry bose gedagtes. Dit is 'n klip wat ek dra. Dit kom in my rugsak. Ek dra die bitterheid van dit wat hierdie persoon aan my gedoen het. Dit kom in my rugsak. En uiteindelik het ek hierdie wrok hier binne in my. Ek wil wraak neem, ek wil vergeld, ek wil die persoon terugkry. Dit word 'n klip hier in my rugsak. En voordat ek myself kry, begin my rugsak swaar raak en vol raak met alles wat ek dra as gevolg van dit wat hierdie een persoon vir my gesê het. Dit alles is nog intern. Maar nou begin dit ook extern word. Dit begin nou my optrede raak, nie net meer wat ek dink en ervaar nie. Nee, ek probeer nou om die persoon terug te kry. Ek vermy die persoon, of ek is lelik met die persoon, of ek wil die persoon indirek straf, maar daar is nie openlike konfrontasie nie, daar is nie eerlike kommunikasie oor die seer waarmee ek worstel en wat hy aan my gedoen het nie. Nee, dit alles gebeur intern, en dit alles gebeur indirek. Maar nou word dit nog meer extern. Ek vertel vir iemand anders daarvan, want ek wil hê ander mense moet nou weet van daardie pyn en van daardie oortreding van die persoon. Ek wil hê dat hulle ook saam met my aan hierdie klippe moet begin dra. Ek wil hê dat ander my moet steun in my seer en in my woede. Maar nou begin ek ook ander mense se woede dra. Ek dra ook nou ander mense se sleg praat en lelik praat van daardie persoon. Ek dra ook nou die ander persone wat hierdie persoon vir my se swaar saam met my. Hulle isoleer hom ook nou, hulle straf hom ook nou. En ek dra ook hulle negativiteit saam met my. Dit alles is klippe wat in my rugsak gaan. Nou begin my rugsak swaar raak. Kan jy voel hoe swaar is die gewig van een wrok? En kan jy dink hoe verskriklik dit moet wees as jy met 'n paar wrokke in jou lewe rondloop? Hoeveel klippe uiteindelik in jou rugsak sal ingaan? Daar is 'n gesegde: one bad apple can spoil the barrel. Navorsing sê dat wanneer vrugte ryp word, laat hulle 'n natuurlike gas vry. En daardie natuurlike gas wat die vrugte dan vrylaat, versprei dan ook na die vrugte rondom hulle. As daardie vrugte, byvoorbeeld appels, nou alles in een pakkie is of in een kis is, dan uit die aard van die saak gaan die appels die naaste aan daardie appel wat die gas vrylaat, ook begin om vinniger ryp te word. En nie net die rypmaakproses verhaas nie, maar uiteindelik ook die verrottingsproses. Die een appel lei na 'n volgende vrotappel. En dis presies wat met wrokke en met slegte wraakgedagtes gebeur. Die filosoof Robert Pirsig vertel in 'n boek van die Suid-Indiese aapstruk. Hy sê dat daar in die suide van Indië doen die mense 'n interessante ding wanneer hulle ape wil vang. Hulle neem 'n kokosneet, hulle hol hom uit, maak 'n gaatjie net klein genoeg vir 'n aapie se hand om in te gaan. Dan maak hulle die kokosneet vas aan 'n tou of 'n ketting en maak dit iewers aan 'n boom vas in die veld. Hulle gooi rys binne in die kokosneet en dan lok hulle die aapies nader. Wanneer die aapie dan kom en hy agterkom dat daar kos binne in die kokosneet is, druk hy sy handjie daarin en hy gryp van die rys
En natuurlijk is sy hand nou vol van die reis en te groot om weer by die gat uit te komen. Maar die aap besef nie dat hy die reis moet los nie. Die mense sak dan op die aapie toe, maar omdat sy hand vol van reis is en omdat hy nie wil los nie, word hy uiteindelijk gevang. En dis precies wat een wrok doen met mense. En ek het iets eerstaans daarvan beleef in my eie lewe. Ek is baie liever kreefduik, en so elke nou en dan besoek ons Hondeklipbaai of Doringbaai en dan gaan duik ons heerlik kreef. En ek onthou daar was 'n dag toe ons een oggend vroeg uit is na die see toe en ons het by 'n lang sloep gaan duik. Die sloep het so die diep see ingegaan en aan die onderpunt daar aan die see se kant van die sloep het die branders ingekom en so gebreek. Daar by die ingang van die sloep waar die branders gebreek het, was daar een rots. Ek het daar gaan duik en my hand het eindelijk daar in een groot kreefgat ingekry en toe voel ek een verskriklike groot meneer. En die oomblik toe ek om voel, toe besef ek hierdie is die grootste kreef wat ek nog ooit in my hand vastgehou het. Maar ek het ook besef, hy is sterk en hy gaan terugveg. Hy gaan vastkop in die, tussen die rotse en hy gaan nie my somme net toelaan om hom daar uit te trek. Intussen het die branders oor my gespoel. Ek was meer onder die water as bo. Ek kon later nie meer asemhaal nie. En ek moes uiteindelik daar die seer besluit neem. Gaan ek verdrink? Of gaan ek die kreef laat gaan? Ek het die kreef gelos. En dit is my story van die grootte wat weggekom het. Ek wil jou vra, daar waar jy nou sit, neem jou twee hande, maak vuiste en klem jou twee vuiste vas, so hard en stevig as wat jy kan. Gebruik al jou krag en al jou spiere. Hoe lank sal jy so kan uithou? Kan jy voel hoe jy moeg raak? Kan jy voel hoe jou hande kramp? Kan jy die pijn voel van die geweldige inspanning? En nou wil ek vir jou vra in 'n oomblik, ontspan, los, voel die verligting, voel die vryheid van daardie aksie van ontspan en los. Dis wat gebeur wanneer jy ook met wrokke saamleef, is daardie geweldige inspanning in jou lewe, totdat jy kan vrykom en laat gaan. Die teksgedeeltes wat ons vandag help met hoe ons met wrokke moet deel, kom uit die Ou Testament, Levitikus 19 vers 17 en 18 en dan in die Nuwe Testament, Romeine 12 vers 19. Ons lees saam Levitikus 19 vanaf vers 17. Jy mag nie haatdraand wees teenoor jou volksgenoot nie. Maak die geskil openlik met hom uit. Moenie wat hy verkeerd gedoen het, teen hom bly hou nie. Jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teenoor jou volksgenoot nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. En dan daar in Romeine hoofstuk 12 vers 17 en vers 19. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Moenie self raak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. Daar is die verhaal van die twee monnike wat op reis gegaan het en op 'n stadium het hulle by 'n rivier gekom. Daar was natuurlijk 'n brug oor die rivier, maar die brug was baie gehavend en stikkend. Op die oewer aan hulle kant het daar ook 'n ouer vrou gesit. Sy was moedeloos. Sy het gekla oor hierdie stikkende brug. Sy moes aan die ander kant van die rivier kom, maar sy het nie geweet hoe gaan sy dit regkry nie. Die twee monnike het toe besluit, hulle gaan hulle goeie daad vir die dag doen. Hulle gaan vir haar help. Hulle is nog sterk en jonk en hulle het haar sommer toe opgetel en besluit, hulle gaan haar oor die brug, oor die rivier dra.
En hulle doen dit ook so. Hulle kom toe aan die ander kant, daar het hulle haar neergesit, gegroet, en hulle is toe weer verder op hulle eie reis. Maar so rukkie verder op die pad, het die een monnik verskriklik begin kla. Hy het sy rug seer gemaak met hierdie gestoei, en hy het gekla oor die pijn. Hy het ook gekla oor die klere wat nat en swaar aan sy lyf hang en sleep. En op 'n stadium met die ander monnik kom maar net rustig en kalm geantwoord. My vriend, die probleem is, jy dra nog steeds aan daardie vrou. Ek het haar al 2 kilometer terug neergesit. Dit is wat 'n wrok doen, is dit nie? Jy dra nie net iets nie, jy dra iemand. In jou rugsak is daar nie net 'n klomp klippe nie, daar is ook hier een groot klip, die persoon wat daar die seer aan jou gedoen het, wat jy saam met jou dra, wat die heeltyd in jou gedagtes is, met wie jy die heeltyd 'n geveg en 'n worsteling aan die gang het. Dis die swaarste klip in jou rugsak. En vandag kom die Here en hy vra vir jou en my om eenvoudig ons rugsak oop te maak en daar die klippe uit te pak. Daar is 'n gesegde: 'n saak uitpraat is beter as om in stilte te wrok. En dis nou wanneer 'n mens Levitikus 19 vers 17 ernstig opneem. Maak die geskil openlik met daardie persoon uit wat iets verkeerd teenoor jou gedoen het. Want jy sien, 'n wrok is nie net intern nie, 'n wrok is lafhartig. En eintlik straf jy net jouself wanneer jy met 'n wrok rondloop. Daar is gedokumenteerde gevalle van slange wat hulle self byt. 'n Wrok werk op dieselfde wyse. 'n Wrok is soos 'n slang wat homself pik. 'n Komediant het dit op 'n stadium baie goed gestel. Hy het gesê: "Ek hou nie meer wrokke teen mense nie. Want terwyl ek die wrok hou, hou hulle partytjie." Ons hoor gereeld op die TV en natuurlik ook in die lewe rondom ons die woorde: "Ek is jammer. I'm sorry. I'm so sorry. Ek is so jammer." Dit is woorde wat algemeen geword het. Ons ken dit baie goed. Dit is algemeen bekend in ons omgang met mense elke dag. Ons sê dit redelik maklik. Ons sê dit dikwels dalk te maklik. Ons sê dit soms met 'n houding: "Ag, okay, ek is jammer. Alright." Maar dan gaan die oomblik van die jammer sê eintlik verby. Ons sê baie maklik: "Ek is jammer." Maar weet jy wat ons min hoor in ons samelewing en in die media en op TV is: "Ek vergewe jou." Ons sê baie maklik jammer, ons sê baie moeilik ek vergewe jou. Ons hoor ook gereeld die eis dat daar verskoning gevra moet word. En gereeld, ook nou weer in ons tyd, is dit in die media die versoek dat ons moet verskoning vra vir enigiets, van kolonialisme na apartheid na die Black Lives Matter en natuurlik selfs vir homoseksualiteit, of dan ons standpunt daarvoor of daarteen. Die eis om verskoning te vra is 'n eis wat elke dag in ons samelewing weer klink. Maar ons hoor baie min van die eis om vergifnis te gee. Dit is asof jammer sê belangrik is, maar om te sê ek vergewe jou nie so belangrik is nie. En die vraag is waarom? Ja, natuurlik is daar sekerlik 'n goeie rede. Daar is goeie gronde daarvoor.
Dalk is dit omdat jammer sê dikwijls afgewater is. Dalk is dit omdat mensen dit baie keer als oneg beleef. Dalk is daar nie waarlik berou saam met daar die jammer sê nie. Maar aan die andere kant, kry mense dalk nooit regtig daar die bevrediging en daar die afsluiting nie, omdat daar ook nie ware vergifnis is nie. Want jy sien, jammer sê en vergifnis gee, werk op diezelfde basis. Nie een van hulle is 'n kits resept nie. Jammer sê, gebeur nie sommer net eenmalig nie. Dit is dikwels 'n proses, en daar is ook sekere prosesse waardeur gegaan moet word. Om jammer te sê, moet ek eerstens erken dat ek verkeerd gedoen het. Ek moet dit bely persoonlik teenoor daardie persoon, maar dan moet daar ook 'n volgende stap kom. Daar moet verandering kom, my lewe moet aanpas as gevolg van daardie verskoning, daardie jammerte in my. En dit is dikwels wat mense vra. Hulle wil nie net die woorde hoor nie, hulle wil nie net 'n verklaring ervaar of lees van mense wat sê ons is jammer nie. Hulle wil die verandering sien. Maar vergifnis is ook 'n proses. Dit is ook nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Dit is dikwels ook iets wat herhaaldelik moet gebeur totdat daar afsluiting en vrede kom. Wat ons weet van vergifnis is die volgende. Ons weet wat dit nie is nie. Dit is nie ontkenning van wat gebeur het nie. Ons water nie die oortreding af nie. Ons keer ook nie die oortreder se optrede goed nie. En ons weet ook, vergifnis is nie iets wat kom bloot maar net met die verloop van tyd nie. Tyd genees nie. Dis 'n valse idee dat ons glo tyd genees. Nee, optrede genees. En dan ook die regte optrede, die gepaste optrede. Die optrede wat te doen het met ware berou, egte berou, of met ware vergifnis, egte vergifnis. Wat genees is om die wrok te laat gaan, om te vergewe, dit bring genesing. So wat ons weet van vergifnis, wat het wel is, is die volgende. Dis om nie langer daar die oortreding teen daar die persoon te bly gebruik, oor en oor op te haal en aan te haal nie. Om nie langer met daar die oortreding te wroeg nie. Ook om nie meer daar die oortreding by ander mense thuis te bring en vir hulle te betrek by dit wat daardie persoon aan jou gedoen het nie. Vergifnis is uiteindelik die kruisiging van die eie ek. Dis om te los. Dis daardie oomblik wanneer jy besef, ek moet laat gaan, ek moet daardie kreef los, ek moet daardie ryskorreltjies in die kokosneet los, ek moet die wrok los, ek laat gaan die reg wat ek voel ek het om iets teen iemand te bly hou. En dit is wat Efesiërs 4 vers 32 ook maar vir ons leer. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hoor mooi, soos God julle ook in Christus vergewe het. 70 maal 7 keer, dis Jesus se manier van vergifnis. Met ander woorde, elke keer, soveel keer as wat nodig is, soveel keer as wat daarvoor gevra word. Hoekom? Omdat God my eerste vergewe het. Jesus leer ons daar in die Ons Vader die verband tussen hoe ek vergewe en God vergewe. Vergewe my soos ek ook ander vergewe. Maar hier in Efesiërs hoor ons weer die verband van die ander kant af. Laat ek vergewe soos u my vergewe het. Beide daardie dimensies is belangrik. Wrokke word
wrakke. En vergifnis is ons enigste teevoeter. Misschien het jy al gehoor van die AA's 12 stappen. Ik wil jou vandaag bekendstel aan vergifnis se 12 stappen. 1. Neem eienaarskap van die pijn. Erken die emotie. Erken hoe jy voel. Verbaliseer daar die gevoelens. Moet dit nie onderdruk nie. 2. Kyk die haat en die onderliggende seer in die oë. Skryf dit selfs neer as dit kan help. Skryf neer wat jou seer gemaakt het en wie jou seer gemaakt het. 3. Deel daardie gevoelens met die Here. Erken dat hy die opdrag gee dat ek en jy moet vergewe, al voel ons nie daarna nie, al het ons nie die krag of die selfbeheersing om dit self te doen nie. 4. Neem die besluit om die persoon te begewe. Net soos ons daar die interne besluit neem om kwaad en bitter te wees, moet ons nou besluit om te vergeef. En dan verbind ek my aan daar die besluit in die teenwoordigheid van die Here, in gebed. 5. Gee jou reg weg om seer gemaakt te voel of raak te wil neem. Kruisig jou ego voor God. 6. Neem die besluit om die las van verlies of die gevoel van te nagekom wees om met daar die las saam te leef. 7. Erken dat jou vergifnis nie noodwendig iets by die ander persoon gaan verander nie. En dis okay. Jy verander en dis wat belangrijk is. 8. Neem die besluit om op te hou om jouself as een slagoffer te beskou. Stop die blaamspeletjie. 9. Neem die besluit om op te hou om daar die persoon te definieer in termen van wat hy aan jou gedoen het. Skei die persoon van die oortreding. 10. Hou op om die story oor en oor te vertel, of in jou kop of teenoor ander mense. En begin oor daardie story dink vanuit die ander persoon se perspektief. 11. Laat gaan die kwaad. Ontspan. Los. En aanvaar die verantwoordelikheid vir jou eie houding, jou eie gedagtes en jou eie optrede. 12. Bid dat God jou sal bevry van die mag van seer en bitterheid en wantrouwe en selfbejammering. Wil jy nie ook vandag jou rugsak uitpak nie en hierdie klippe uithaal nie? Ek wil jou nooi om dit te doen deur saam met my te bid. Here, ek neem eienaarskap van die pijn van die brokke in my lewe. Ek erken daar die emoties. Ek kyk die haat en die onderliggende seer in die oë. En ek wil hierdie gevoelens met u deel. Ek erken die opdrag dat ek moet vergewe, selfs al voel ek nie daarna nie. Here, ek neem die besluit om daar die persoon te vergewe en ek verbind my daaraan in gebed voor u. Here, ek gee die reg weg om seer gemaakt te voel of om wraak te neem. Ek kruisig my ego voor u. Ek neem die besluit om die las van die verlies of die gevoel van te nagekom wees op te neem en daarmee saam te leef. Ek erken dat my vergifnis nie noodwendig iets by die ander persoon gaan verander nie. En ek is okay daarmee, Here, want ek verander. Ek neem die besluit om op te hou, om die persoon te definieer in terme van wat hy aan my gedoen het. Ek besluit ook om nie langer 'n slagoffer te wees nie. Ek hou op om die story te vertel in my kop en ook in geselskap, en ek begin oor hierdie story dink vanuit die ander persoon se perspektief. Here, ek laat gaan die kwaad.
Ik los dit bij u. Ik aanvaar verantwoordelijkheid voor mijzelf. Ik bid dat u mij zal bevrijden van die macht wat die seer en bitterheid en wantrouwen en zelfbejammering oor mij gehad het. Maak mij vrij. In Jezus naam. Amen. Lieve vrienden, als jij graag die Heere wil dien met jou dankoffer, kan je natuurlijk inbetaal. In die gemeentese bankrekening het sy deur 'n EFT inbetaling te doen of dan ook die gemeentese SnapScan kode te gebruik. Aan die einde van die uitsending verskyn die inligting. Ons gaan afsluit met 'n laaste lied en ek wil jou nooi om dit saam te bid. Daardie bekende pragtige gebedslied, die Ons Vader. Here, vergewe ons en leer ons ook om te vergewe. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy van die Here. Mag jy genade ontvang om nie kwaad met kwaad te vergeld nie. Mag jy so ver dit van jou afhang in vrede leef met alle mense. Mag jy die oordeel aan God oorlaat en nie self wraak neem nie. Amen.